Het jy al gehoor van daai student wat vir sy pa 'n boodskap stuur en sê: "Pa, asseblief man, betaal vir my R1000 oor vir hierdie arm student." En dan stuur die pa vir hom 'n boodskap terug: "My seun, het jy nou nog nie geleer nie? 'n Mens spel R100 met 2 nulle en nie met 3 nie." So ja, wil jy ook daai pa wees wat nie sy kind kan help wanneer hy in die moeilikheid is nie? Ek is Pieta. Studentelewe is duur. Kostes is duur. So ja, 'n mens moet 'n plan maak om daai ekstra inkomste te hê. Ek het ook geworry oor daai kostes wat ek moet gaan hê. En dis hoekom dat ek al vroeg ingespring het om vir my 'n aanlyn besigheid aan te skaf wat vir my gaan help met daai ekstra inkomste, daai ekstra boost wat 'n mens nodig het. Want jy in die middel van die maand of die einde van die maand, dan het 'n mens gewoonlik nie daai ekstra geld nie. Nou kry ek 'n daily pay. So enige tyd deur die week, deur die maand, kry ek 'n ekstra geldjie om my kinders te kan help as hulle nou gaan begin studeer. So as jy ook wil weet hoe werk die storie, sê vir my info daar in die comments of WhatsApp vir my en ek deel graag met jou die blueprint van hierdie besigheid, hoe dit werk. Baie dankie en onthou, 2 nulle, nie 3 nie. Baie dankie, Pietas uit.